Gemeente, ons toetrede gesang vanmôre tot die erediens kom uit die pragtige Kersgesang, gesang 349. En ons sing daar staande strofes 1, 2 en 4. Gesang 349. In die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehaag. Amen. Gemeente, kom ons sing tot lof van die Here op hierdie besonderse dag in welheid gesang 364 strofes 1, 2 en 3. Thank you.
Broers en susters, God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe Jesus die wet vir ons opsom in Matteus 22 vanaf vers 35 tot en met 40 op. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons vir ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Laat ons ons sondes bely, kom ons sing saam uit Gesang 354, strofes 1 en 4. Broers en susters, na ons skuldbelydenis wil God ons van sy genade verseker. In 1 Galasiërs 3 vers 11 staan daar, hy wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang het, moet hulle geloof in God opnuut met blydskap bely. Kom ons sing saam uit Gesang 334, strofes 1, 3 en 4. Dus voordat ons vanmôre die Here se woord oopmaak en daaruit saam lees terwyl hy so sit, kom ons sluit net ons oë. Ons almagtige ewige God en hemelse Vader,
Heer, dis vir ons in hierdie oggenduur 'n groot voorreg om in dankbaarheid die koms van u seun na hierdie wêreld te gedenk. Maar meer as net 'n herinneringsgebeurtenis, Heer, om ook ons geloof te kan bely en te kan weet dat u en u seun naby aan ons gekom het. Dat hy ons inderdaad erfgename gemaak het van u genade, in die besonder van u verlossingswerk. Ons dankie, Heer, dat ons deel van sy liggaam mag wees, u kerk, en dat ons hier as u kerk kan saam wees, saam kan sing, u saam kan loof en prys vir hierdie groot weldaad wat u aan ons as u kudde bewys het. Vader, die wêreld daar buite is vrolik en die wêreld daar buite is besig om fees te vier. Maar Vader, ons weet ook dat daar tussen u en die kerk en die wêreld 'n groot verwydering is. Dat vir ons as gelowiges is hierdie dag besonder, omdat dit ten eerste gaan oor Christus, oor Christus se koms na hierdie gebroke, stikkende wêreld. Vader, in hierdie dag is die wêreld maar teleurgestel, omdat 'n klomp dinge nie uitgewerk het soos wat daar beplan is nie. Maar Heer, vir ons, ongeag wat ook in die wêreld gebeur, wat die omstandighede ook al mag wees, goed en sleg, is vandag vir ons 'n groot tyd. Daarom, Heer, dank ons U. Dank ons U vir 'n dankbare hart. Dank ons U dat U deur die werk van die Gees en deur die werk van U woord ons anders laat kyk, sodat ons ook anders sien. Ons dankie dat ons anders hoor en anders luister en dat ons ook anders ervaar, want ons weet dat hierdie oomblik is 'n heilige oomblik. Dis weer 'n ontmoeting tussen u kinders en u. Weer daardie diepe besef dat hier het 'n Gods wonder plaasgevind wat ons met ons menslike verstand en vermoëns nooit ten volle sal kan begryp of sal kan verklaar nie. Maar ons neem dit aan in die geloof. En ons dank U daarvoor, Here. Ons dank U, Heer, dat ons hierdie dag as gelowiges kan meemaak. Ons dank ook, Heer, vir die middele wat ook tot ons beskikking is om ook in hierdie oggenduur ook hulle te bereik wat vandag nie hier kan wees nie, weens bepaalde omstandighede, weens siekte, maar ook in die besonder weens hierdie inperkings. Vader, ons weet daar is baie menings daaroor en die vrae is baie en die antwoorde is min. Maar Heer, wat ons wel weet is, U is met ons. Hier is dit die grootste, die enigste en ook die laaste krisis van die mens in hierdie wêreld nie. Ja, Heer, vir ons kan dit nooit iets groots wees nie, want die grootste krisis het U seun reeds oorbrug, die sonde en die dood. Daarom, Heer, weet ons, versigtig en bang is ons, ja, ons is mens, dis ook as ons verantwoordelik is, maar ons hoef nooit te vrees nie, want U het alle vrees kom verwyder. Daarom bid en vra ons, Heer, dat U ook in hierdie oggenduur ons same sy hier sal seën. Heer, dat U deur U woord tot ons sal spreek, en dat ons ook hierdie evangelie waarheid ook ter harte sal neem, en ons lewens ook in dankbaarheid daarvolgens sal rig tot U eer en tot U verheerliking. Vader, ons bid, wees ons as sondaars genadig, en ons bid dit in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons lees môre saam uit die evangelie volgens Lukas, Lukas hoofstuk 2,
Ons gaan daar enkele verse saam lees, daar vanaf vers 1 tot en met vers 7, en dan ook vers 34 en 35. Ons lees dan nou saam, hier in die Kansel Bybel is op bladsy 60 van die Nuwe Testament. Die opskrif, die geboorte van Jesus. In daardie tyd het keizer Augustus 'n belangrike bevel uitgevaardig, dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En dan ook saam daai vers 34 en 35, Simeon het hulle geseën en vir Maria sy moeder gesê, kyk, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom. En wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Geliefdes, tot sover ons skriflesing, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly vir ewig. Geliefdes, ons sing nou weer saam die baie bekende Stille Nag, Heilige Nag. Daar het gesang 3, 4, 8. Ons sing dit staande, strofes 1, 2 en 3.
Geliefdes, ons teksverse vir vanoggend se prediking kom uit die gedeelte wat ons saam gelees het uit Lukas hoofstuk 2. En ons kyk daarna vers 7 en 34 as ook 35. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toe gedraai en in 'n krib neergelê omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Simeon het hulle geseën en vir Maria, sy moeder, gesê, kyk, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom en wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Feestyd 2020. Wat sal u herinnering wees van hierdie tyd? Geliefdes, verlaat 'n mens jou oë op sosiale media en 'n mens kyk na 'n verskeidenheid van videogrepe, dan kry mens nogal die indruk dat mense oor die algemeen maar iets wat negatief is oor die feestyd van 2020. Ja, mense is nie so opgewonde nie. Mense is eintlik teleurgestel. Want die jaar 2020 se feestyd voldoen nie aan mense se verwagtinge nie. En ja, dit is waar. Daar is natuurlik baie goeie redes daarvoor. Hierdie jaar se feestyd is anders. Bloot die feit dat ons omhoorie sit met beperkte getalle en maskers oor ons gesigte is 'n getuienis daarvan. Maar geliefdes, dit lê ook ten diepste op 'n ander vlak. Dit gaan oor mense se geloof of anders gesê, wat glo en wat verstaan mense van die feestyd? Wat glo en verstaan mense van Kersfees? Jy kan seker wees dat feestyd is ook gelowige tyd. Daar is mense oor landsgrense en oor gelowe heen wat hierdie tyd vier, wat deel in die feesvieringe, wat glo in hierdie tyd van vrede en samekoms, families en geskenke en alles wat daarmee saamgaan. Ja, feestyd is geloofstyd. Maar die vraag vanmôre, wat glo ons? Want wat ons glo en wat ons verstaan bepaal wat die hartklop is van hierdie tyd. Positief of negatief? Augustinus vertel die baie bekende verhaal van die filosoof Marius Victorinus, wat daarop geroem het dat hy nie gedoop wou word, met ander woorde deel wou word van die kerk en van die geloofsgemeenskap nie. Hy het daarop aanspraak gemaak dat hy 'n gelowige is, dat hy glo, maar sonder Christus. Dat hy nie Christus en alles wat daarmee saamgaan nodig gehad het vir sy geloofslewe nie. Iets daarvan, broers en susters, sien ons ook duidelik raak in hierdie tyd. 'n Geloof sonder Christus. Lukas, die baie bekende evangelieskrywer wat baie van mening is, wat nie net Lukas geskryf het nie, maar ook Handelinge, het met hierdie selfde uitdaging gesit. Mense het 'n beperkte visie of 'n beperkte waardering gehad vir die Christus gebeure. En daarom het hy homself geroepe gevoel, gelei deur die Heilige Gees, om sy weergawe van die evangelie te skryf en gegrond op betroubare getuies, ooggetuies, om die volle beeld te skep van Christus se koms na hierdie wêreld.
Dit word baie duidelik ook na vore gebring, as mens gaan lees, daar die vertellings, of anders gesê, daar die weergawe van Christus se geboorte. Ons het baie kere die geneigtheid, en het word natuurlik ook maar aangevier deur die wêreld waarin ons leef, deur bepaalde beelde wat in ons voorgehou word. Ons sien hierdie romantiese beeld, hierdie onskuldige beeld van 'n babietjie in doeke toegedraai, wat in 'n krib lê en 'n staal met die mooi plaasdiere, met die mooi kerslig. En ons sien die geskenke van die wyse manne uit die ooste. En ons sien die skaapwagters. Maar geliefdes, is dit wat Christus se koms vir ons werklik inhou? Want in Lukas se tyd en ook maar deur die eeue heen, is mense baie keer geneig om daarna te kyk, veral ons as gelowiges. Ons romantiseer baie kere die Christus gebeure. Lukas se doel was om vir ons die volle beeld, die volle waarheid te skets. En ons wil vanmôre weer by daardie beskrywing van Lukas stil staan. Ons moet onthou dat daar natuurlik ook 'n ander rede was vir Lukas se skrywe. En hier moet ons natuurlik die Ou Testament ook in ag neem. Ons weet dat daar 'n verskeidenheid van profeseë was. Profeseë wat gefokus het op die koms van die Messias, die Redder. Die oudste profesie lees ons natuurlik reeds van in Genesis, die ou moederbelofte, die een wat sou kom om die slang se kop te vermorsel. Dan is daar profesieë uit Jesaja uit, uit Micha uit Maleagi en ander. En so skryf Lukas aan hierdie evangelium ook juis aan te toon dat hierdie profesieë in vervulling gegaan het. En dit vorm alles die agtergrond van hierdie gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het. In hierdie gedeelte lees ons van bepaalde karakters. En die eerste hoofkarakter waarvan ons lees, is iemand waarvan daar geskryf is, dat hy die redder is. Dat hy die gewer was van die goue eeuw. Dat hy 'n vredevors is. Dat hy die wêreld onherroepelik sou verander. Wie sou u sê was daar die hoofkarakter? Jesus Christus. Maar hy sou verkeerd wees. Dis nie hy nie. Dis Augustus, die keiser. As u nou oor die keisers 'n bietjie gaan oplees, dan is dit presies wat oor hierdie keiser geskryf staan. Dis die verwagtings wat mense gehad het van keiser Augustus, en in sekere sin het hy inderdaad ook hierdie vrede gebring, die Pax Romana, soos het later bekend sou staan. Maar hy was een diktator gewees, wat maar eintlik 'n burgeroorlog gewen het, en die Romeinse Ryk verenig het. En vir baie mense 'n antwoord was op hulle soeke na vrede. Vir baie was hy inderdaad 'n redder gewees. En ons lees in ons teksgedeelte dat hierdie Augustus 'n volkstelling uitroep. Hy wou presies weet hoeveel mense daar in sy ryk is. Anders gesê, hy wou weet hoe magtig hy werklik is. En dit bring ons by die tweede karakter, 'n Josef en Maria, wat reageer op hierdie keiser Augustus se oproep. Hulle is hom gehoorsaam. So invloedryk en magtig was hierdie keiser. Mense het vir hom geluister. Maar as ons gaan kyk na hierdie twee karakters, wat aan ons natuurlik wel bekend is, vergeet ons baie kere, dat hulle eintlik die nageslag was van 'n baie belangrike koningshuis. Hulle kom uit 'n koninklike familie. Hulle was die nageslag van Dawid.
En gaan kyk ons na die geskiedenis van Dawid, dan weet ons dat Dawid in 'n sekere sin ook maar soos 'n keiser Augustus was, groot invloed gehad het op mense se lewens. 'N Magtige koning in sy tyd met geweldige invloed. En hierdie jong seun sou ons kon sê, en hierdie jong meisie van ongeveer 13 tot 15 jaar, reageer op keiser Augustus se oproep. En ons sien ons geestes oog waar hulle ook op pad was na Bethlehem, die dorp van Dawid, soos wat daar ook voorspel is, dat die Messias daar gebore sou word. 2 arm mense. Ons lees daarvan later as hulle offer bring, dat hulle maar 2 duifies geoffer het. Arm, swaar gekry. Mense het nie eintlik aggeslaan op hulle nie, en daar was hierdie skandvlek om hulle, hierdie skandwolk wat hulle gevolg, hierdie jong meisie, in vandagse tyd, 'n tiener meisie, wat swanger is. Hoe sou sy dit kon verduidelik? Ja, ons lees in die Bybel in hoofstuk 1 dat niks vir God onmoontlik was nie, en ons weet inderdaad dat hierdie verwekking van God gekom het deur die Heilige Gees, soos die engel Gabriël dit ook aan haar oorgedra het, maar vir die wêreld, hoe die wêreld, hoe die gemeenskap na haar en Josef gekyk. En dan geliefdes, soek hulle slaapplek. En is daar nie eens plek vir hulle in 'n herberg nie. En moet hulle daar saam met die diere vertoef. Maar dit is daar gelaat. Die derde karakter, sy naam lees ons nie eers. Daardie karakter is natuurlik God. Aanvanklik het ons gesê, dat die hoofkarakter in hierdie vertelling moet Augustus wees, want ons sien dis Augustus wat die hele wêreld in beroering bring, almal reageer op sy roepstem. Maar agter Augustus en agter dit wat hier besig is om te gebeur, sien ons God raak. Ons weet dat dit wat hier besig was om af te speel, alreeds eeue van tevore, deur God ook so voorspel is, deur sy profete. God het sy volk daarop voorberei. Met ander woorde, God is eintlik die hoofkarakter. Augustus was maar bloot 'n bykarakter, 'n instrument in die Here se hande. Dis natuurlik nie die enigste keer en die laaste keer wat ons nie van God se naam lees nie. 'N Baie bekende boek in die Ou Testament is die boek Ester, waar ons nêrens van God lees nie, maar waar ons weet dat God by wyse van Spreuke agter die skerms besig is om sy einddoel met sy volk te bereik. Ons sien dit in die besonder raak in die Christus gebeure. Maar dan ons vierde karakter, Jesus Christus. En as mens hierdie gedeelte met die eerste oogopslag lees, en mens gaan haal hom nou mooi literêr uit mekaar uit, dan funksioneer Jesus Christus eintlik glad nie in hierdie gedeelte nie. Nee, hy is so 'n bygedagte, so toevoegsel tot hierdie teks, 'n pasgebore babietjie wat in doeke toegedraai is. Maar tog, geliefdes, speel hy die belangrikste rol. Word hy en is hy die openbaring van God? Is hy inderdaad God wat mens word? En dit, geliefdes, is natuurlik die hoofthema, die hoofgedagte, die enkele boodskap van Kersfees, van Christusfees. God se koms na hierdie wêreld, God se menswording. En geliefdes, as ons vanuit daardie perspektief weer na hierdie gedeelte gaan kyk en hoe die totale hoofstuk 2 en eintlik die hele verduideliking rondom Christus se koms, die aankondiging van sy geboorte en ook die afspeel en Christus se lewe gaan kyk, dan is dit interessant om te sien wat dit beteken, wat dit behels as ons sê dat God het mens geword. Soos ons reeds gesê het, was dit die antwoord, was dit die vervulling van eeuwlange profesie en beloftes wat gemaak. Maar geliefdes, as ons eerlik is,
is dit nie eintlik romanties nie. Allermins. Ons weet wat die gebruik was in daardie tyd om 'n pasgebore babietjie in doeke toe te draai, wat ook 'n teken sou wees of 'n bevestiging sou wees vir die herders as hulle hom sou kom soek en hom sou vind. Maar ons lees, hy word daar in 'n krib neergelê, daar tussen diere. Geliefdes, kan jy jouself vir 'n oomblik indink die omstandighede? Veral ons wat in hierdie tyd so gekonfronteer word met virusse en so gesondheids- en higiëne bewus is. Dit was geen higiëne nie. Wie van u gaan vandag u kers ete in 'n stal tussen diere hou? Nie een van ons nie. Hoekom? In die eerste plek, dit stink. In die tweede plek is vuil. Dit is stowwerig. En is onhygiënies. Nou kan jy self dink die omstandighede waarin hierdie pasgebore baba die wêreld moes inkom. Ons romantiseer dit baie keer. Maar as ons vir 'n oomblik werklik gaan kyk soos wat Lukas dit vir ons beskryf, is dit alles 'n romantiese beeld. Ons lees, daar was geen plek. Daar was geen veilige, higiëniese, skoon plek waar die geboorte kon plaasvind nie. Daar een kant, verstote, verwerp, so bygedagte. Simeon het iets daarvan verstaan. Simeon, sou ons kon sê, was van die laaste profete, hy en Johannes vanuit die Ou Testamentiese era, die laaste oorblysel, wat die volle betekenis van Christus se koms na hierdie wêreld begryp het. Wat beteken dit? Geliefdes, Lukas stel dit baie duidelik dat die Here Jesus se koms, God se menswording, dat het gepaard gegaan het met lyding. Dat het alles behalwe mooi en goed vir die menslike oog was. Die Here Jesus word onderwerpe aan al die elemente van hierdie skepping. En nou moet ons het verstaan teenoor die ander figuur uit hierdie gedeelte, Augustus. Kan jy self Augustus se geboorte ingedink het? Kan jy self die plek ingedink het waar Augustus groot geword het? Die omstandighede waarin die magtige keiser hom bevind het? Die Here Jesus word nie in Rome in die keiser se paleis gebore nie. Nie in die tempel nie. Nee, daar vergeet het tussen diere. Daar waar het stink en stowwerig is. Dis baie duidelik hierdie Here Jesus se lewe, dat hy aan alles onderworpe was, ook van sy skepping, aan tyd en hartseer en swaar kry en honger wees, verwerping, al daardie dinge, koue. Die Here Jesus word inderdaad 'n mens in die volle sin van die woord, natuurlik sonder sonde, maar hy word blootgestel aan al die elemente wat ons daagliks ken. Die Here Jesus se koms na hierdie wêreld, soos ons reeds gesê het, word nie geromantiseer en ingekleer met wonderlike en mooi en skoon dinge nie. Nee. Hy word vasgevang. Daar een kant. Lyding. Ja, vir ons is dit natuurlik 'n ongelooflike troos met die wete dat God het mens geword soos een van ons. Maar aan die ander kant, broers en susters, is dit ook 'n enorme frustrasie. Want ons lees dat inderdaad, as ons lees uit die Matteus Evangelie, Immanuel, God met ons. Met Christus se koms het God by wyse van Spreuke eintlik in ons gesig kom staan. Hy's met ons. En dis vir ons 'n groot probleem. Dis vir ons inderdaad irritasie, want God is met ons elke oomblik. Hy's in ons lewens betrokke. En ons as mens soek dit nie. Nee, ons soek eintlik daai ver af, onpersoonlike God wat daar een kant is, wat ek kan manipuleer. Daarom dat die afgode in die Ou Testament so gewild was. Dis waarom die volk dit ook so maklik kon aanneem.
En daarom dat het vandag nog vir mense so aantreklik is om hulle eie geloof te skep met hulle eie inhoud. En is juis in 'n tyd soos hier, die feestyd, kerstyd, waar het baie duidelik na vore kom. Want die een kant sit ons met 'n God wat in ons gesig kom, maar die ander kant sit ons met 'n Christus wat nie eintlik voldoen aan ons verwagtings nie. En dit is net ons nie, broers en susters, die wêreld waarin ons leef nie, maar ons sien dit in die tyd van die Here Jesus self ook raak. Want nou kom die vraag, waarom het God mens geword? Waarom kom hy na hierdie wêreld toe om verwerp te word? Dit klink baie vreemd. Simeon sê dit, hy gaan 'n val wees vir baie, 'n teken wat weerspreek sou word, 'n swaard sal deur jou siel of jou hart gaan, en gaan kyk ons na die lewe van die Here Jesus, soos dit deur die evangelies beskryf word, dan was dit inderdaad ook so. Mense het hom verwerp, mense het hom verag, want hulle leef in 'n wêreld, waar die mense baie lief was vir 'n Saul, baie lief vir 'n keiser Augustus, Herodes die Grote en Herodese wat sou kom, wat sê die volk in die Ou Testament, ons wil graag wees soos ander nasies, ons soek ook 'n koning in 'n paleis, ons wil daar wees waar daar pracht en praal is, ons wil inhoud gee, daarom daar ook in vandagse tyd, en in die besonder hierdie jaar, vir soveel mense teleurstelling is, ook gelowige mense, want Christus het nie voldoen aan hulle verwagtings nie, daai nuwe Jesus teologie, daai voorspoeds teologie, want het gaan met my swaar, het gaan met my moeilik, daar is 'n klomp onverstaanbare dinge wat in my lewe gebeur, en hoe kon God dit toemaak, daarom dat mense so negatief is ook, oor God en oor Christus, teleurgesteld is, was in hierdie Jesus se tyd ook nie anders nie, want hoe kan die gans andere God, die skepper van hemel en aarde, die God vir wie daar 'n tempel gebou is op Sionsberg, homself openbaar in 'n stal, in 'n krib? Hoe kan hy later 'n pad stap na 'n kruis en homself net so oorgee? Hulle het 'n leier gesoek, 'n militêre politieke leier wat hulle juis sou kom bevry van die Romeinse owerheid. Iemand wat 'n antwoord sou wees op Augustus. Maar dit was hy nie. Nee, hy kom na hierdie wêreld toe as 'n mens, 'n pasgebore, hulpelose babietjie in 'n voerbak. En hy sluit sy lewe, aardse lewe as mens af waar hy hang aan 'n kruis, hulpeloos, gegeesel en geslaan. Met skares wat skree kruisig hom. Skares wat skree vir 'n Barnabas. En toch, Josef en Maria, kom uit die nageslag van David, en toch so ironies, broers en sisters, as ons gaan kyk na David, ons ken David nou altyd, as hierdie groot en invloedryke koning, maar die interessant is, hoe David sy lewe ook begin as koning, hy was nie eens uitgenooi na sy eie salwingseremonie toe nie, hy was nie eens daar nie, nie Samuel moes hom laat roep, want wat sê God daar in 1 Samuel 16, want julle mense kyk anders as ek. Maar uit Samuel se woorde is dit baie duidelik dat ons geloof met Christus se koms getoets word, ontbloot word, daarom die woorde, 'n opstanding vir baie, maar 'n val vir ander. Ons het vroeër vanmôre gesê, feestyd gaan gepaard met geloof. Mense glo. Wat glo hulle? Sien ons Christus raak? Is Christus die fokuspunt, die hoofpunt van ons geloof? Christus in sy volle betekenis, in die volle waarheid? Of skep ons ons geloof rondom mensgemaakte dinge? Ons gaan kleer dit iets wat anders in, en in 'n sekere sin, broer en suster, is ons allemaal maar so bietjie skuldig daaraan, ons maak ook maar mee aan die wêreld, nie dat daar fout is om 'n etenstafel te gaan sit nie, maar daar fout is of mekaar 'n geskenkie te gee nie,
Maar ons moet baie versigtig wees, dat dit op die einde van die dag nie ons hoofmoment word, ons fokus word nie. Dat ons ook maar meedoen aan die wêreldse feestyd. En dat ons vergeet waaroor dit werklik gaan. Want Christus stop ook nie net vandag in 'n herinnering nie. Nee, Christus moet ook deel wees van die gelowige se lewe. En uit hierdie beskrywing soos Lukas dit vir ons gee, moet ons weet dat as ons Christus volg en Christus dien, dat daar inderdaad ook 'n swaar deur ons hart sal gaan, dat ons inderdaad ook deur hierdie wêreld verwerp en verag sal word. En nou kom die vraag, is ons al verag? Is ons al verwerp, omdat ons Christene is? Want geliefdes, as dit so is, dan het Christus se koms in ons lewens eers volle diepte en betekenis gekry. Christus se koms na hierdie wêreld het nie ons lewe kom makliker maak nie. Het nie ons lewe kom romantiseer nie. Juist die teenoorgestelde. Om 'n disipel te wees is om verwerp te word. Om koud gelaat te word daar een kant. En geliefdes, in 'n tyd soos hierdie waarin ons ons bevind in die veelbesproke jaar 2020, sien en beleef ons iets daarvan ten opsigte van gelowig wees, van kerk wees in hierdie wêreld. En dan vra ons weer die vraag vanmôre, wat is ons beoordeling oor die feestyd van 2020? As dit vir jou sleg is, as dit vir jou bitter is, as dit vir jou donker is, dan was jou geloof gebaseer en gebou op dinge sonder Christus. Maar as jou geloof geanker is in Christus, dan maak dit nie saak wat in die wêreld gebeur nie, of daar 'n virus is of nie, of daar 'n grendeltyd is of nie, of het swaar gaan en of het goed gaan, wat die toekoms inhou, maak nie saak nie, want ons weet ons is deel van Christus. Christus is met ons op pad. Want ons ook al by verskeie vorige geleenthede gesê het, Christus het vir ons lewe gebring, hy het vir ons 'n ander uitkyk gebring oor hierdie wêreld, hy het ons in staat gestel om bietjie wyeer te kyk, om 'n ander beeld raak te sien, soos wat Lukas dit beskryf het, en soos wat die ou profeet Simeon dit ook gesien het. Hy is vir ons die opstanding, hy is vir ons die lewe, al gaan dit met ons swaar in hierdie lewe, al gaan daar 'n swaar deur ons hart, maak dit nie saak nie, want kan ons saam met Paulus ook getuig en bely, dat die lyding en die swaar kry wat ons dou deurmaak, weeg nie op teen die heerlikheid wat op ons wag nie. Daarom, broer en suster, word ons omhore weer gevul met dankbaarheid, met vreugde. Daarom is hierdie oomblik hier, ongeag die omstandighede, vir ons 'n heilige en 'n besonderse oomblik, 'n groot moment, want ons kan vir God sê dankie. Dankie dat hy sy seun na hierdie wêreld toe gestuur het. Dat hy in ons plek sy lewe afgelê het, sodat ons erfgename kan wees van die ewige lewe. Lewe, goddelike lewe, die grootste geskenk wat ons ooit kon ontvang. Ou Marius Victorinus het hom later laat doop. Hy het deel geword van die kerk, want hy het besef, as jy gelowige wil wees, kan jy nie 'n gelowige wees sonder Christus nie. Want Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Want sonder Christus gaan niemand na die Vader toe. Dit het destyds 'n groot indruk op Augustinus, die ou kerkvader, gemaak. Geliefdes, mag ons geloof geanker wees in Christus en nie in die wêreld en die wêreldse dinge nie. Want as dit so is, kan dit toch nie anders wees as om uit te loop op 'n teleurstelling nie. Maar vir ons is Christus fees 2020 nie 'n teleurstelling nie. Nee, dis vir ons 'n hoogtepunt. Want ons weet dat dit wat in hierdie wêreld gebeur, kan ons nie vernietig nie.
ons het reeds oorwin, want ons oorwinning is in Christus. Mag dit vir elkeen van ons 'n geseënde, 'n vreugdevolle, 'n verblydende Christusfees wees. Amen. Geliefdes, kom laat ons saam dank. Ons hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons sin en betekenis in Christus mag vind. Dankie Heer, dat ons as gelowiges, as Christen gelowiges, hierdie dag kan vier met die wete dat Christus na hierdie wêreld gekom het. Dat Christus in beheer is en dat hy met ons op pad is en dat ons niks en niemand hoef te vrees nie. Vader, mag ons hierdie verblydende boodskap vandag in woord, maar ook in daad uitleef. Maar mag ons dit ook uitdra in die wêreld waarin ons bevind, ook die nuwe jaar in, die onbekende in. Want ons weet, Christus is met ons. Ons dankie dat U God met ons is, Immanuel, dat U elke dag in ons lewens betrokke is, ook deur die werk van die Heilige Gees, dat U ons ook elke dag voed met U stem deur U woord. Skenk ons 'n gehoorsame hart, dat ons U elke dag ter harte sal neem en ook U sal vertrou, soos wat U ook van ons as U gelowige kinders vra. Vader, ons bid ook vanmôre hier vir elke gesin en elke familie wat verteenwoordig word, ook elkeen hier wat nie hier kan wees nie. U ken elkeen se hartklop en elkeen se omstandigheid. Maar Vader, ongeag, mag elkeen in hierdie dag die vrede wat U seën gebring het, ook ervaar. Met die wete, Christus leef en Christus regeer. Vader, ons dank U in die naam van ons Heer en Heiland, Jesus Christus. Amen. Gemeente, ons slotsang vanmôre is gesang 358. En ons sing dit staande, gesang 358, strofes 1, 2 en 3, waarna U bly staan vir die uitspreek van die seën, en dan sing ons saam uit gesang 367, maar ons sing nou gesang 358, strofes 1, 2 en 3. Thank you.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.